Goeiedag luisteraars, dit is Johan Willemse wat gesels en natuurlik dankie aan Skade Genade vir die ondersteuning. Gaan kyk tog op hulle webwerf, hulle het baie innoverende produkte wat boere veral met oesversekering en masjinerieversekering baie geld kan spaar, sonder om jou risiko te verhoog. Dan die rand bly redelik stewig onder die R17.20 per dollar. Die oliepryse is ook laer by die $65-66 'n vat en hy bly redelik stabiel. En op die oomblik is die vooruitsigte is al hierdie veranderlikes hou dat ons 'n redelike brandstofprysdaling in November kan sien. Nou net 'n bietjie ander internasionale nuus of onsekerheid aan die orde van die dag. Ons het al gepraat oor die goudprys en die grafiek wat ek vir julle wys is eintlik verstommend. Die grafiek staan regop, meer as $4,000 per ons. Dit het oor die laaste 12 maande met 54% gestyg. Dit help natuurlik ons goudmyne, dit help hulle aandelepryse, dit help natuurlik om die rand sterker te hou, maar ons alle aandele-indeks het ook gestyg. Nuwe rekordvlak van oor die 110,000 indekspunte, 'n styging van meer as 30% oor die laaste 12 maande. Ja, baie sterk stygings, dit wys mense net weer in jou beleggings, dit is goed om gediversifiseer te bly en dit te bly en nie te probeer die siklusse te spring nie. Dan die konflik Israel en Palestynse konflik lyk of dit moontlik kan eindig. Dit kan natuurlik goed wees vir die olieprys en dit is tog net die Russiese inval waarmee meneer Trump sukkel. En dan hier by ons binnelands, ag julle, wees tog asseblief op julle hoede. Die sirkus is aan die gang, die ANC sak al hoe dieper in die modder weg. So wees versigtig, fokus op jou besigheid. Ons kan nie hierdie buitegoed wat gebeur beheer nie. Al wat ek weet, die mense moet eet. Die mark is daar, die voedselmark en ons produkpryse is voortdurend besig om te verander en dit bring geld, maak geleenthede. So ons moet positief praat, ons moet kyk hoe ons dit kan benut en daar is natuurlik ook groot skommelings in die internasionale mark en verskywings wat ook geleenthede bring. So fokus op die bestuur van ons besigheid. Dan interessant, die Namibiese Reservebank het hulle rentekoerse laasweek eensaidig verlaag. Hulle is gewoonlik in tandem met ons Reservebank in dieselfde monetêre geldgebied. Hulle het met 0,25% verlaag. Hulle is nou goedkoper as ons en dit sê net vir ons dat ons Reservebank, soos ons al heelwat gepraat het, uit pas uit is met wat aan die gang is in die ekonomie en in die streek en natuurlik ook in Amerika en Europa waar hulle rentekoerse verlaag. So ek dink dit is 'n gegewe voor die einde van die jaar gaan ons nog rentekoersverlaging of twee moet sien want die kritiek teen hulle neem ook ernstig toe. Dan die hoenderbedryf. Die mededingingskommissie is nou alweer op die hoenderbedryf. Hulle het so 'n week terug aangekondig in die staatskoerant. Hulle doen nou weer eens 'n markondersoek en dan is hulle nogal vol pyne om te sê hulle wil nie die individuele maatskappye ondersoek nie, maar hulle is bekommerd oor die konsentrasie van mag in die hoenderbedryf. En dan ook baie spesifiek sê hulle dit help natuurlik om klein oudjies uit te hou omdat daar 'n paar grootes is. En deel van die krapperigheid is natuurlik ook dat die braaikykerbedryf hulle die hele tyd druk vir teenstortingstariewe. Julle sal onthou so 'n jaar of 3 terug het hulle sommer die tariewe vir weggeneem want hulle sê die bedryf bamboezel hulle wil goedkoop kos vir die mense hê en 'n klomp ander goeders. En dan sê hulle die feit dat dit so gekonsentreerd is, maak dat klein produsente nie kan toetree. En natuurlik die hobbelperdjie wat nuwe klein boere is met hulle. Nou net interessant, dit is natuurlik so, maar onthou die hoenderbedryf, dis baie sterk wat ons noem kontrakboerdery, geïntegreerde boerdery. Dit is van die voerfabriek, van die teel van die dagoudkykers wat oorsee kom, voertegnologie, die abattoirs, die verwerking, is alles een ketting tot op die mark. En baie van dit is natuurlik gewone kommersiële boere wat gekontrakteer word om hierdie produkte te produseer en te lewer. Nou oorsee in Amerika en ander lande is dit 'n feit dat die intensiewe bedrywe en spesifieke hoender baie geïntegreerd is, vanaf grondvlak, teel van dagoudkykers, deur die hele proses onder een maatskappy se vaandel en natuurlik het dit ekonomie van skaal tot gevolg. Nou die grootste dilemma hiermee is natuurlik die 4 grootes. Astral, Rainbow Chickens is almal geluiste maatskappye en Country Bird en Sovereign, so wat 63% van die produksie wat nou nie regtig 'n
probleem is nie, maar dit gaan oor die geïntegreerde aard daarvan. En dan natuurlik aan die kant klein is die ou Daybreak Farms wat nou bankrot BEE besigheid is. Grainfield van VKB en Chubby Chicks is kleiner markaandeelhouers. En dan by die eiers is dit Quantum Foods in die Kaap en Kuipers, die twee oorheers so 51% van die eiermark. Maar onthou nou weer, baie eiers word op kontrak geproduseer. Nou net om 'n idee te gee, hierdie geïntegreerde model wat hulle gebruik, dit is heelwat doeltreffender as klein aparte boerderyeenhede en dit is 'n bewese feit dat hulle ekonomie van skaal laer koste per eenheid het. En dit is natuurlik noodsaaklik wat ons moet meeding teen die 400-500 000 ton ingevoerde hoendervleis uit Brasilië. Hulle het natuurlik die besluit met boere kontrakte, dit maak dit vir die boere makliker. Jy kry finansiering, jy kry marktoegang, jy kry nuutste tegnologie. So al wat jy moet doen is jy moet fokus op die bestuur daarvan en daarvoor kry jy gewoonlik 'n redelike goeie vaste markte. Dit bring groter stabiliteit in die mark. Dit is natuurlik deel hiervan is die groot sambreel geïntegreerde besigheid kan natuurlik ook die sikliese aard van voerpryse en markte baie beter stabiliseer. Dit gee vir jou toegang tot 'n goeie produk as 'n boer, dit gee vir jou daar speerbaarheid en veral navorsingstegnologie en die jongste behuisingsvoordele. So ja, die kommissie is op die boere weer eens, hulle wil alles opgebreek en na klein bestaansboere, lyk dit vir my, maar hoe hulle gaan eiers en braaikykers op die supermarkrak te sit in mededinging met internasionale invoere bly natuurlik 'n oop vraag. Kom ons vat 'n advertensiebreek, dan gesels ons oor die markte. Sedert 2020 geniet skadegenade kliënte uitstekende waarde vir geld deur ons innoverende produkte met boervriendelike betaaltermes wat die mark skud. Ons kliënte vertrou ons dat ons hulle beste belange op die hart sal dra deur goeie diens en deursigtigheid met veral die taksasieprosedures en maklik verstaanbare polisbewoordings waarvan gebruik gemaak word. Kom word sommer vandag nog deel van ons tevrede kliëntebasis deur dadelik jou skadegenade agent te skakel. Skadegenade is 'n finansiële diensteverskaffer met lisensie nommer 51779 en steeds die beter manier om jou risiko te bestuur. Welkom terug luisteraars. Ja, hier by ons die trekkers dreun in die oostelike dele van die land redelik begin reën. Party plekke is die grondvog of is die grond nog te koud, genoeg grondvog. So die plantproses het begin. In Amerika, die boere is besig om te stroop mielies en sojas en daar is maar 'n bietjie debat oor hoe groot die opbrengs gaan wees of dit 'n bietjie gaan daal, maar dit neem nie weg van hulle baie groot oeste wat op die land is, nie spesifiek mielies en daar genoeg gaan wees. So dit gaan nie die mark verras as daar bietjie minder is nie. En dan in hierdie hele speletjie is dit ook Argentinië wat intussen sy uitvoerbelastings weggeneem het. En dan China koop nou al sy sojabone by Brasilië en dit maak die Amerikaanse boere seer. En meneer Trump het gesê hy wil graag so 10 biljoen Amerikaanse dollar in die volgende weke uitbetaal aan die boere om hulle te help hiermee. Nou, ons het laasweek gesê die federale regering is nou op wat hulle noem shutdown. So ons wil sien wanneer die geld vloei. Maar die punt is, hier is redelike verskuiwings in die mark aan die gang. Ons mielieoes groter skatting op 16,2 miljoen ton. En natuurlik belangrik, ons verbruik so 12 miljoen ton. Uitvoer is minder as laas jaar 2,2. So die eindvoorraad, en dis wat julle moet luister, is baie groter as laas jaar. Die eindvoorraad word voorsien om volgende jaar einde April 2,5 miljoen ton te wees. Nou hierdie jaar het ons begin met 0,6. So daar is genoeg. Pryse is onder druk. By die Kaap is die som nou ook dat hulle minder gaan invoer in die Kaap omdat dit nou goedkoper raak om dit af te ry. En daar is so 100,000 ton ingevoer, maar dit lyk ons gaan so by die 300,000 ton invoer. Natuurlik die afwaartse pryse is aan die gang. Safex witmielies bly onder druk hier by die 3,500, 3,600. Natuurlik is dit heelwat laer as die 5,500 so 'n maand of 3 terug. Die druk bly ons, maar baie interessant witmielies in die orde van so 3,150, amper R350 per ton, 400, goedkoop as AM. Daar's verskillende berigte in die mark. Party meelens sê hulle skaal af, hulle kry nie hulle meel verkoop nie. Ander meelenaars sê hulle koop natuurlik net witmielie 2 en hulle beweer hulle maak genoeg geld. Nou dit is nou maar al die debat wat ons al gehad het.
teen die goedkoper prys, maar ook belangrik, graad 2 witmielies is goedkoper as graad 1 geelmielies, so dit beweeg in die veevoermarke. Nou, as gevolg van die probleme in die maalbedryf of verkope liewer van mieliemeel, is daar blykbaar 'n tekort aan hom nie chop ook. So die witmielie graad 2 is besig om goed te loop. Geelmieliepryse ook gedaal hier by die 3300, dit lyk tog of die pryse hier wil uitplat. Dan sojabone, maar die groot debat China, die klagtes dat China nou net by Brasilië koop, dat China, ons het al gepraat, groot geld belê het in die aanbodketting korter te maak van Brasilië, en hulle het nou die Amerikaners die pad gewys, en nou sit die Amerikaanse boere met 'n groot klomp sojabone wat hulle moet skuif. Pryk bietjie af hier na R6.900 per ton, maar hy hou nogal op hierdie vlak tot volgende jaar oestyd. Sonneblomsaad ook 'n klein bietjie laer, net so raps onder die R10.000 per ton, maar ook redelik sywaarts tot planttyd. So daar's nie baie goeie kans op die oomblik om te stoor nie, so let maar daarop. Koring, oes is daar op die lande, die boere het al blykbaar begin stroop, so 'n bietjie kleiner hier rondom die 2 miljoen ton, maar die pryse roer nie, die pryse bly onder R6.000 per ton, wat natuurlik 'n groot dilemma is. Dan aardappels, die volumes het begin afneem, prys is begin styg hier na bo kan die R40 per 10 kg, beter kwaliteit, redelik beter pryse, maar die feit is, die boere maak nie geld teen hierdie pryse nie, en kan ons regtig verwag dat volgende jaar se aardappelaanplantings heelwat kleiner gaan wees, en dit gaan die prys natuurlik optrek. Nou dankie die boere wat vir ons vleispryse deurgee, julle nuwe uitbrake van back and closure. Dis baie duidelik dat die huidige maatreëls nie werk nie, van die groot voerkrale, nadat hulle geënt is. Daar's ook gerugte dat die entstof wat die staat voorskryf, wat hulle kamptig bestel het, is nie effektief nie, en hulle weier om internasionale maatskappye se entstof toe te laat. En onthou, hierdie goed het in Suid-Amerika, Argentinië en Brasilië het dit onder beheer gekry met die regte aksies en die regte entstowwe. So hier by ons niks gebeur nie op die boeregroepe, die boere begin nou in 'n goeie Afrikaanse moeder geraak hier hoor, want dit kos hulle geld. So moenie verbaas wees as ons 'n klasaksie teen die regering gaan sien nie. En natuurlik ook gebrek aan kommunikasie is die grootste klagte. Dan tas al beesvleispryse stabiel hier by 70.72, AB grade R70 per kilogram. Natuurlik klas C ook stewig R60 per kilogram. Speenkalvers hou nog hier by 6.37. Dan die totale beeslagtings vir die jaar tot Augustus, so 1,75 miljoen, so 'n klein bietjie laer as laas jaar se 1,8 miljoen. So daar word nog redelik geslag, en die feit dat ons uitvoere platgeval het, beteken is nog redelik vleis in die binnelandse mark. Lamvleispryse hou baie goed, 105 tot 108. Slagtings, so effens minder as laas jaar, so 200.000 nie effe nie, dis nogal baie van Januarie tot Augustus. So dit help natuurlik om die prys te stit, en klas C, baie sterk pryse ook 75 tot 80. En om die wolskaapboere verder bly te maak, wolpryse die laaste veilings ook sterk gestyg. Die jongste syfer wat rapporteer word is 'n 10% styging. Die RWS prys gemiddeld R225 per kilogram. Julle sal onthou nie lank terug het ons gepraat van R160. Nou 18 mikron RWS R250 per kilogram. Glad nie te versmaai nie. Varkvleispryse en hoendervleispryse maar hoofsaaklik sywaarts. Ek dink die boere sien uit na beter voermarges, en dit sal hulle beslis help. Ek dink dis die belangrikste nuus vir die week. Groete van Johan Willemse.